Johannes 10 verse 31 tot 42. Hier lees ons van Jesus wat daar by die tempel stap. En dan wil die Jode hom doodmaak oor dit wat hy sê en dit wat hy doen. Sê hulle wil hom vermoor omdat hy laster teen God. Ironies, want hy is God. Dan gaan Jesus verlaat hulle dan en hy gaan na die plek toe waar Johannes ook gepreek het. En terwyl hy daar is, kom daar baie mense na hom toe. Dit sê hier in vers 41, 42. Baie mense het na hom toe gekom. Hulle het gesê, Johannes het wel geen wondertekens gedoen nie, maar alles wat Johannes oor hierdie man gesê het, is waar. Baie mense het daar tot geloof in hom gekom. Baie mense het tot geloof gekom. Hoekom? Want hulle het die waarheid gesien wat aan hulle gedeel is deur iemand anders. Ons sit met die waarheid in ons hande. Maar dit is asof dit 'n geheime boek is hierdie. Ons lees dit in die geheim, ons bewaar dit in die geheim. Dis nou as ons hom lees. En ons vertel vir niemand van wat hier binne staan nie. Kom ons deel die waarheid met mense, sodat mense in God kan glo, in Jesus kan glo. Ek wil u uitdaag. Kom eers by die waarheid uit vir u self. Maak die waarheid kerndeel van die lewe. En kom ons gaan dan en ons deel dit, sodat ander in hom kan glo.